Goeiedag, my naam is Daru. Ek wil net graag aan die einde van die jaar 'n boodskap vir jou bring wat die Here hart op my hart gelê het. En dit is lewende baie tyd nou wat die wêreld 'n veranderde stadium in verskillende rigtings ingaan. Oorloë, hongersnood, ek meen aardbewing, tsunami, golwe. En dan vra vir jouself, waar is jy veilig? Ek het 'n boodskap vir jou vandag. Jou veiligheid is by Jesus. Psalm 91 aktiveer jy elke dag oor jou lewe. En iets wat die Here oor my in diep in my hart gesê het om in hierdie dag vir jou te bring vir hierdie jaar. Wil ek vir jou 'n stukkie lees in Jeremia 29:13. En ek wil vir jou in Engels lees want dit gee dit vir my die beste voor. Hy sê then you will seek me. Soek die Here. Jy weet dieselfde sê Job 22:21. Sluit 'n vriendskap met God, dan sal goeie dinge oor jou kom. Hy sê, dan besluit jy iets en dan kom dit tot stand. Baie van julle het al besluite geneem, dit het nie tot stand gekom nie. Want jy het nie 'n vriendskap met God nie. Jy het dalk jou lewe vir die Here gegee, maar jy moet God deel van jou lewe maak. Dan moet 'n gebedstyd in jou dag wees. Dan moet 'n aanbiddingstyd in jou dag wees. Dan moet dankbaarheid in jou hart wees. Weet Psalm 119 sê Dawid, hy het 7 keer 'n dag God geloof vir sy regverdige verordeninge. Hy hoor wat sê in Jeremia 29:13. Hy sê, then you will seek me, inquire for and require me as a vital necessity. Vital necessity. And find me when you search for me with all your heart. So maak het jou doelwit. Jy het baie mense doelwit om geld te hê. En dan het hulle geld en hulle families verloor. Jy het geen sukses buitekant, kompenseer vir mislukking binnekant. En dan wil ek jou aanspoor hierdie jaar. Maak het jou doel 2019. Om by die voete van Jesus te sit, om deur die Heilige Gees gelei te word. Weet, baie mense sê, in die woord sê ook, die Here lewe in jou, in 1 Johannes 4:4, maar ek wil 'n dieper waarheid vir jou bring. In Johannes 6, van vers 53 af, sê Jesus, as jy my bloed drink en my vlees eet, nagmaal gebruik, en my woord in jou bly, en ek in jou bly, sê Jesus, dan sal jy vra net wat jy wil en jy sal dit kry. Nou die dieper waarheid, sê Jesus, hy wat sy bloed drink en sy vlees eet, soos hy deur die Vader gelewe het, so sal jy deur hom lewe. So ons, Jesus lewe in jou, en ek wil dit vir jou as 'n voorbeeld gebruik. Daar was 'n ou wat Jesus aangeneem het, en toe sit hy, sy het 'n dubbel verdieping huis gehad, dan sit hy in die boonste vertrek, en dan kom die duiwel onder, en dan wrestel hy om die hele dag, knoop geskeer, hardloop hy op, en sê, Here, sê die Here, wat gaan aan? Sê nee, dit gaan nag onder. Toe sê die Here vir hom, hy sê, Here, vat die hele vloer bo. En toe gaan hy weer af, en die volgende dag is die duil weer daar. Hy die deur net te skreef oop, in reisel om die hele dag. In die nacht toe om uit het kom, hy te sê die Here van wie wat, kom ons verander die transaksie. Gee jy my die hele huis, dan bly jy by my in plaas van ek by jou. En toe die duil weer die volgende ochtend die deur klop en hy Jesus sien, toe val op sy aangezicht, sy verkeerde adres. So ek weer aanspoor, in plaas dat die Here in jou hart bly jy in die Here. En laat sy gees jou lei. Weet, dit is diep. Hy sê in Romeine 8:9. Hy sê, selfs hy, wat in die vlees dinge bedink, is alles dood. Net wat die gees bedink, is lewe. En hy sê in Romeine 8:14, slegs hy wat die gees van God gelei word, sal 'n kind van God genoem word. So maak hierdie jaar, die jaar van Jesus. Almal het 'n fokuspunt, almal het doelwitte. Baie is vol doelwit hierdie jaar om dit te doen, dat te doen. Maak Jesus jou doelwit. Jesus sê, as jy my oplig, sal ek mense na my toe trek. Soos hy by jou is, is jy in veiligheid. As hy by jou is, is jy in oorwinning. As hy by jou is, is jy in volheid. As hy by jou is, het jy geen tekort nie, want alles vloei uit Jesus uit. Hy sê in Efesiërs 1:23, Jesus vervul alles en almal. So daai leemte wat 'n ou na soek, vriende wat jy na soek, 'n rykdom wat jy na soek, alles is in Jesus. Weet hy sê in Matteus 6:33, soek Jesus se koninkryk en sy geregtigheid en alles word vir jou bygevoeg. So moenie die klein goedjies primêr maak nie. Maak die primêre goed primêr en dit is Jesus. Want wanneer ek en jy die aarde verlaat, is die doelwit wat ons moes bereik het, Efesiërs 4:13, dat jy die volle mate van die volle grootte van die volwasse man Jesus Christus bereik het. En ek wil jou bless met die beste jaar. Ek wil jou bless met die grootste familie. Ek wil jou bless met die grootste transaksies. En ek wil jou ook aanmoedig, hierdie jaar, gee jou tiende. Weet, toe ek Bybel lees, hierdie vakansie, toe staan daar spesifieke teks wat my gegryp het, is in Malagi 3,
waar hy sê, as jy nie jou tiende gee nie, sê jy in 'n vloek lewe, jy is vervloek, en daarom wil ek jou aanspoor, mense sê, ek kan nie my tiende gee nie, weet wat, jy kan nie bekostig om nie jou tiende te gee nie, so ek wil jou bless vandag, met die vertroue in die Here, weet die Here sê, glo in my, glo ek in God, in Markus 11 vers 22, en as jy in God glo, as jy nie net berge skuif nie, maar as jy hê wat jy sê, so sê vir jouself, ek het 'n awesome jaar, sê vir jouself, die goedheid en guns van God volg my, al die dae van my lewe, en ek wil jou bless, dat ons aan die einde van 2019 kom, jy gaan terugkyk, en sê, dankie Here, ek het nie voor 'n oop graf gestaan nie, dankie Here, ek het gesondheid, waaroor ek kan juig en jubel, dankie Here, ek het geen skuld nie, want ek het hierdie jaar, U my primêre doel gemaak, want U het alles geskape, van U kom alles, alles keer terug na U toe, en daarom, U is my lewe, U is my bron, U is my sukses, U is my vreugde, U is my blydskap, en ek bless jou met die beste jaar van jou lewe, awesome jaar vir jou, in Jesus se naam.